My naam is Linnie de Beer en ek is tans 'n eerste jaar MBA student by die NWI se besigheidskool. Ek is tans afdelingshoof van bemarking, kommunikasie en solidariteit. En alhoewel ek in bemarking en kommunikasie is, maak het jou nie los van strategieë, operationele bestuur, begrotings en al die goed wat saam met besigheid en 'n besigheidsbeplanning gaan nie. So vir my het ek die besluit glad nie ligtelik opgeneem nie, lank al oor gedink en besluit om net in te skryf. So as mense my vra hoekom doen ek my MBA, dan sê ek ek wil graag in die Parel gaan aftree. Nee, ek grap net. Dit is vir my die volgende logiese stap om net 'n 360 te kry oor hoe 'n organisasie werk. Tot op hede was my ondervinding ongelooflik lekker. Die somerskool is so belangrik. Ek het lank gewonder of ek aanlyn moet bywoon en of ek fisies in persoon moet kom. En ek kan eerlikwaar sê dat om die somerskool in persoon by te woon is van onskatbare waarde. Die mense wat ek reeds hier ontmoet het, die netwerke wat mens bou, hulle sê dit nie net nie. So dit is regtig, dit is wat dit so lekker maak. So as jy enigstens nog twyfel, dink lank daaroor, maar as dit iets is wat jy lank wil doen, skryf sommer nou in.